Ek is Bianca de Plooy en ek is op die adviesraad vir kommunikasie en bemarking. Dit is vir my 'n groot voorreg om vandag hier te wees by die noodkongres van Solidariteit wat spesifiek gaan oor die raswet. Ek is 'n jong besigheidseienaar en dit is vir my ongelooflik belangrik om my volle potensiaal van my werkers te kan bereik. En nie net vir dit nie, dit is vir ons so belangrik en dit moet vir ons belangrik wees as Suid-Afrikaners om trots te wees die werk wat ons produseer en daarom moet ons nie onderdruk kan word nie en dit is wat hierdie rassewet doen. Dit is wat dit gaan doen en daarom doen ek 'n beroep op elke een om eintlik jouself vertrou te maak met hierdie rassewet wat ingestel kan word en wat die implikasies kan wees op jou beroep, op die toekoms van jou beroep en soveel meer as net dit. Dit is so belangrik om te weet wat ons werd is en dan ook om te weet wat se ondersteuning ons het in solidariteit. Want waar daar ondersteuning is, is daar hoop.